Goeiemôre. Vanoggend lees ons saam uit Romeine hoofstuk 3. Ons lees vanaf vers 9. Wat dan? Is ons beter daaraan toe? Hoegenaamd nie. Want ons het alreeds tevore sowel Jode sowel as Grieke daarvan aangekla dat almal onder die sonde is. Soos daar geskryf staan. Daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand verstandig nie, daar is niemand wat God soek nie. Almal het afgedwaal, saam het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. Hulle keel is 'n oop graf, met hulle tonge bedrieg hulle, die gif van adders is op hulle lippe. Hulle mond is vol vervloeking en bitterheid. Haastig is hulle voete om bloed te vergiet. Verwoesting en ellende is op hulle paaie en 'n pad van vrede ken hulle nie. In hulle oë is daar geen vrees vir God nie. Ons weet dat alles wat die wet sê, gerig is aan diegene wat onder die wet staan, sodat elke mond die swaie opgelê kan word en die hele wêreld hulle voor God moet verantwoord. Daarom sal geen mens op grond van die uitvoering van die wet voor hom geregverdig word nie, want juis deur die wet ken ons ons sonde. Maar nou word die geregtigheid van God, waarvan die wet en die profete getuig, sonder die wet bekend gemaak. Hierdie geregtigheid gee God deur die geloof in Jesus Christus aan almal wat glo, want daar is geen onsekerheid nie. Almal het trouwens gesondig, en die eer aan God ontbreek by hulle, en tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding van Christus Jesus. God het hom, deur sy bloed, daar gestel as versoeningsoffer, wat deur die geloof verkry word as bewys van sy geregtigheid. Want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat voorheen gedoen is, oorgesien. Hy het sy geregtigheid in die huidige tyd bewys, om so regverdig te wees en die wat in Jesus glo, regverdig te verklaar. Geliefdes, ek ken niemand wat nie met blydskap wil leef nie. Niemand wat nie vreugdevol wil wees nie. Gister het ons gesien dat deur Jesus die bron van ware vreugde, die ware geluk is, die ware blydskap is, en dat ons baie vrug sal dra, ingesluit die vrug van blydskap en vreugde, as ons in hom bly. Maar wat beteken dit? Die Heidelbergse Katekismus is 'n opsomming van die Bybelse leer en begin met hierdie vraag, en ons almal ken hom, wat is jou enigste troos in lewe en in dood? En die antwoord kan opgesom word, dat ek aan Jesus behoort. Maar let op die tweede vraag wat vra, wat moet jy weet om te lewe en te sterwe in die vreugde, in die blydskap van hierdie troos, die troos dat ek aan Christus behoort? Dan lys die Heidelbergse Katekismus 3 dinge. Dit wil sê, as jy begeer soos ek om in vreugde te lewe en in vreugde en met blydskap te sterf, moet jy hierdie dinge weet en verstaan. Eerstens, dat ek 'n sondaar is. En nie net is ek 'n sondaar nie, maar ek het geen hoop om God se guns op my eie te verdien of op my eie te wen nie. Omdat ek 'n sondaar is, verdien ek net die straf van God. Tweedens, dat God in sy liefde sy eniggebore seun gestuur het. Waarom? Om sondaars soos ek te red. Daar is geen ander verlosser behalwe Jesus Christus nie. En ek vertrou op sy verlossing. Derdens, dat my dankbaarheid
kom ek gebruik die term, die onvermydelike reaksie op God se genade in Christus is. Dit kan nie anders as dankbaarheid nie. En hierdie dankbaarheid is nie net 'n gevoel nie. Maar 'n dankbaarheid wat wys in 'n lewe van gehoorsaamheid aan God se wil. Wanneer ons hierdie drie dinge ken en verstaan en glo, dan sal ons blydskap en vreugde hê. As ek my sonde ken, as ek weet Christus het daarvoor gesterf en ek leef 'n dankbaarheidslewe, dan het ek die vreugde as vrug van die Gees. Kom ons bid vandag vir 'n dieper waardering vir die evangelie. Kom ons bid vandag dat die evangelie die pilaar en die fondament van ons kerk se bediening en ons eie lewe sal wees. Kom ons sluit ons oë. Ewig almagtige God en Vader, Here, wat 'n waarheid leer ons en hoor ons weer vandag. Die waarheid van die evangelie. Die evangelie dat elke mens, ek, 'n sondaar is. Die evangelie wat verkondig dat die Here Jesus Christus gesterf het vir my sonde en die evangelie wat my kom leer om 'n dankbaarheidslewe teenoor U te hê. Here, wil U deur die Heilige Gees kom gee dat hierdie blye boodskap die pilaar en die fondament van my lewe sal wees. Dat dit die pilaar en die fondament van U kerk en U kerk se bediening sal wees. Dat ons as gelowiges die vrug van blydskap elke dag sal leef en sal ervaar. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanoggend saam lied 428 en ons sing vers 1, vers 2 en vers 4. Liefdes, vir môre oggend lees ons saam Habakuk 3 vers 1 tot 19. Ek dink ons almal ken die gedeelte. Die Heilige Gees werk in jou en ons is besig met die vrug van blydskap.
Habakuk 3 vers 1 tot 19 vir môre oggend. Ons sien mekaar om 6:00. 'N Geseënde dag.